Gaan my net 'n paar oomblikke, ek hoor hierdie storie in die week. En dis sommer net 'n storie en ek vergeestelik het nie. Miskien help het jou net om die prentjie te sien. Dat die twee engele kom en hulle wil die aand oorslaap by 'n baie, baie ryk man wat in weelde lewe. En ek maak die storie kort, die man is half ongeskik en hy sê vir hulle, man, julle kan in my skuur gaan slaap vir die aand. En terwyl hy die aand in die skuur is en daar's nie 'n bed om op te slaap nie, daar's niks om te eet nie, alhoewel hierdie man skatryk is, vat die oudste engel sement en hy mesel 'n kraak wat in die skuur se muur is toe. En hoe lank toe die kort die volgende aand gaan slaap hierdie twee engele oor by 'n baie arm boer. En toe hulle daar aankom, toe stel hierdie boer sy huis oop en hy gee hulle kos en hy sê vir hulle, ek het nie 'n ekstra bed nie, maar julle kan vanaand op my bed slaap. Maar in daai aand, die volgende oggend toe hulle wakker word, toe die boer buitekant toe kyk, toe sien hy dat die enigste koei wat hy gehad het, is dood. En toe vra die een engel vir die ander engel, hoekom is jy so onregverdig? En dis net 'n storie, ek vergeestelik dit nie. En die engel, die ouer engel, sê vir die ander engel, ding is nie altyd soos wat dit lyk nie. Gisteraand die vorige aand by die ryk man se plaas, het ek die kraak in die muur toegepluister. Want agter daardie kraak in die muur was daar 'n hoop goud wat ek gevoel het hierdie ryk man nie verdien het om raak te sien. En gisteraand toe kom die doodsengel na die arm boer se plaas toe. En toe die doodsengel daar aankom, toe wil hy die lewe vat van hierdie boer en hy het geweet dat sy vrou het geen ander bron van oorlewing behalwe dit wat daardie boer op die plaas doen nie. En die engel sê, ek het die doodsengel gevra om nie die man te vat wat hy kom haal het nie, maar ek het hom gevra om eerder die koei te vat. Ag, en dit is 'n eenvoudige storie en maar tog kan 'n mens dit sê, dinge lyk nie altyd soos wat ons dink dit moet lyk nie. Partykeer gaan ons deur goeters en ons sê, Here, hoekom? Hoekom moet hierdie goed met my gebeur? Kan jy vanaand saam met my glo en sê dat God weet wat hy doen? Moenie inmeng in God se hand nie. Miskien het jy 'n paar vriende verloor, miskien het jy selfs uitdagings met familie. Ek wil vir jou sê, moenie probeer interfereer met wat God doen nie. God weet wat hy doen. Miskien is dinge nie lekker by jou werk nie. Miskien is goeders omgekrap. Sometimes it takes a mountain. But we've just got to trust and believe. Vernies, kan ons hom nog een keer sing asseblief? En terwyl ons dit sing, miskien sit jy vanaand in 'n baie, baie slegte plek. Ek kan vanaand hier sit en ek glo benies, ons kan ons lewe daarop sit dat ongeag hoe hartseer en hoe die mekaar dit lyk, God weet wat hy doen. Sing dit nog een keer vir ons. Sometimes it takes a mountain. Sometimes it troubles me. Sometimes it takes a destiny.